Ja, hartelijke goeiemiddag. Welkom weer eens hier van Hoërskool Garsfontein af, waar hier die titanische strijd gaan plaas van Hoërskool Garsfontein teen die besoekers, net so 4 kilometer hier vandaan, die Hoërskool Menlo Park. As ek kyk na die span manne wat verlede week uitgestaan het, Dewald Pienaar was die man van die wedstrijd gewees, die skakelpaar met Wessels en Van der Linde was gif gewees laas week. En dan, hy los trio, Venter, Mombers en ook Potgieter, kyk maar gerus uit vir hulle. Saam met my Alvin Hollenbach. Ja nee, so kyk daar na Garsfontein se agterste drie. Kempo Willemse wat skuif daar na regter Vleel. John Rey Skeepers wat goed van die laaste vesting af gaan kom. En dan ook die opwinnende Diego Poulos wat binnen center gaan diens doen. En dan die loskakel Keegan Johannes. En dan so kyk hier so Garsfontein se plaasvervangerbank. As ons kyk dat ons daar na Jared Skeepers kyk wat skramskakel posisie gaan inneem. En dan ook Hendrik Boshoff aan die kant van Hoërskool Menlo Park. Hierdie wedstrijd beloof om een van die grootes te wees in die versekerbeker, Johnny. Ja, dis versekerbeker op sy beste. Is hierdie man hulle verskeiding op die veld maak, dis die Hoërskool Menlo Park van vooraf geleid deur die man in die nummer 2 te rijd, Dewald Pienaar, verlede week een uister van een wedstrijd gehad en ons het al reeds die name van Venter en Mombers genoem. Verlede week ook Baloy, as hy aan die bal geraak het, was daar altijd actie geweest. Ja, ek moet sê vir my die twee strijd gaan wees tussen die voorspelers van Menlo Park en die agterspelers van Garsfontein. Dit gaan deurslag gee. Is die thuisspan wat hulle verskyning maak van vooraf geleid deur die kaptein in die nummer 4 trui Jordan van der Duyk. En lekker opwinding, wat een dag vir versekerbeker aksie is het nie in die ooste van Pretoria nie. Die tafel, soos jy altyd ook sê, is gedek vir wonderlike skole rugby. En hierdie is een groot, groot derby tussen hierdie twee bure. Ja, die manne wat hierdie hele week, soos Hamilton ook voorin genoem het, die oploop van hierdie wedstrijd was rarig. Ek het al families gehoor wat nie praat oor vir week lang met mekaar nie, maar dit wys hoe belangrik hierdie wedstrijd wel is. Ja, dit is een grote mense wat van die Kaap af ook gevlieg het, Johannes se pale wat ons vroeger ontmoet het, en sal moet uitsel, Keegan Johannes natuurlijk, is interessant is om te sien die positionele skuif, hoe hy gaan aanpas daarby, want is die eerste keer verstaan ek wat hy in die loskakelposisie speel. Ja, maar ek dink, Johnny, hy is toch een balspeler, jy weet, hy het genoeg vaardighede om skramskakel en loskakel kan speel, maar ja, jy is recht, dit gaan baie sê van hierdie wedstrijd. Ja, en Franco Johannes gesê, ons moet ook vir die mense daar in Mamre sê ook, goeiemiddag, hulle kyk hierdie wedstrijd, ondersteun vir Keegan Johannes, en het is lekker om te sien wat hy van die dag gaan doen. Die scheidsrechter wat het seker maak dat beide kapteins en allemaal gereed is die harde fluitjie vir versekerbeker aksie hier vanaf Pretoria. Middag die bal wat onder beheer gekry word daar in die kwartgebied. Scheidsrechter onmiddellik. Eerste strafskop van hierdie wedstrijd. En kyk, hier is een geleentheid vir Garsfontein om punt aan te teken. Nee, ek dink wel die manne gaan kantlijn opsoek. Johannes wat die bal nonchalant daar uitjaag, 5 meter van die doellijn. Hierdie gaan groot toets wees, die lijnstaane. Gaan ons goeie lijnstaanwerk sien. Ek hoop vir dit vandag, Johnny, vooral van die eerste span af. Ja, die basisse dinge, die moet eerste recht gedoen word. Eerste lijn staan van hierdie wedstrijd. Daar word achtergrond by mooi gerank. Niks daarmee fout. Nou, jou werken met die bene, die voorspelers. Hulle wil hy kom bers as het ware vorm nog steeds. Deur hulle voor en toe. Dan die aangee en die bal wat verlore is. Kan jy dit oor vertel? Die geleentheid was daar gewees, maar ongelukkig sien daar so skalkse glimlachie van Diego Apolis, en ek dink hulle gaan om definitief dophou, Johnny, hulle gaan nie van enige beweegruimte gee nie. Hy is een gemerkte man, hy is een man met een teken op sy rug, en hier hy verdediging, wel gee pleimpie vir die verdediging van Menlo Park. Ja, uitstekende verdediging, daar so die Roan Oosthuizen, wat geen spasie gee vir sy teenstander Diego Apolis nie. Speler ook om uit te kyk, is die skramskakel van Garsfontein, Jurich Klaassen, ook een opwinnende speler, baie vaart, baie talent, en dit is ook hoekom Keegan Johannes dan skuif na die loskakel posisie. Goeie skakelpaar daar. Krak, boing, Van der Linde wat hy bal invoer in die skrim, nou word hy weggebreek dier Divan Venter. Venter onder geweldige druk. Nou word hy gesê, hou om, hy drijf lekker met hy bene.
stel sy loskakel in 'n betere posisie. Gaan terug Garsfontein. Gaan terug Garsfontein, sê die skeidsrechter. Oh, dan is daar 'n groot fout wat agter begaan word. Wessels. Probeer homself daai die moeilikheid dit afbyt, kry dit baie mooi reg. Dis wat die mens wil sien, maak jou foute self reg. Keenan Wessels is ook 'n man om dop te hou. Dan Venter wat self daai druk verlig en hulle doen dit goed. En ek moet sê Wessels wat nou se keeltjie bietjie droog laat staan daar. So uitstekend gedoen daar so en wat ons van gepraat het die senter wat die teiken skep vir die loskakel om uit sy gebied te kom, maar daar sien ons dat Wessels koel kop en kalm gebly het en homself uit die posisie uitgebring het. Dit is 'n spel wat weer voortgaan. Hier is Johannes, 'n breekslag. Hy is dwars deur die gaping. So byna. Apollos wat daarin besit betrap word nou. Maar Johannes, ons genoem hy is 'n gemerkte man, maar weer omgekeerde besit. En dan hierdie kant toe, daardie kant toe. Een vir jou, een vir my op hierdie stadium. En nou watter posisie vir Garsfontein om in te wees. Daar word 'n breekslag nou deur hierdie sterk nommer 6. John Dreyer, buitendag. Nou Johannes, hy het opsies, gebruik hierdie groot voorspelers van hom. Van Dijk, oh die bal. Ja, dit is voordeel, die bal wat verlore gegaan het. Weer Menlo Park, hulle besluit om te hardloop. Nee, toch gaan hy bal op die voet neergesit word, maar hy gaan nie uitwees nie. Onder hierdie bal, Jean-Dre Skeepers, lang aangeen naar die oorkant toe. Man met nummer 11 op hier. Lekker breekslag, daar teen die kantlijn af. Wota. Net voor die kwartgebied is ook voordeel hier vir Garsfontein. Die agste man sal ook goed opgehou word, Junior Snyman. Klasens. Vinnige bal besit. In die gaping word hy geplaas. Hier kom punte. Dis Jordan van Dijk. Maar kyk wat hy aangee van Keegan Johannes. Jordan van Dijk, uitstekend. Hy is soos 'n hoenderhaan soos hy sy hande opsteek. Wat hy daar deur hardloop. Hy sê as Lionel Mapo so kan hardloop, kan ek dit ook doen. Fantastiese loopie. Jordan van Dijk, die kaptein van hierdie span, lei met voorbeeld. Maar ek hou van die manier. Kyk hier gou vir my hoe Keegan Johannes uitstekend die bal vasgehou en hom op die regte tyd uitgegee en fantastiese spanwerk tussen voor en agter. Ja, daar's so rustigheid omtrent sy spel en dis gewoonlik 'n man met baie selfvertroue in die gaping en soos 'n waffer se senter maak hy die lyn reguit. En die kaptein wat beloon word met punte en is die tuisspan wat eerste bloed ruik. Ja, hy was vir my baie mooi geweest, Johnny. Opgewonde geraak soos min. Skielik, Johannes wat net nonchalant daai balletjie deurjaag. Twee punte wat bygevoeg is. Ja, hy was vanoggend verras met sy ma en sy pa wat kom kuier het vir hom. Hy het dit nie verwag nie, maar kyk net hierdie aangee. Trek 2-3 manne op hom en op die regte tyd. Wel, as hy so speel as sy ouers kom kuier, moet hulle meer kom kuier. Wel, hy daar in Middelburg gespeel toe sy ouers nie daar het. Toe het hy al die oog gevang. Ja, dis baie waar. 'N lekker atmosfeer wat heers hier by Garsfontein. Wonderlike fasiliteite. Mens moet hulle 'n pleintjie gee. Toe die dinge regte Skeepers. Reel agter wat ook aan Middelburg ons oog gevang het. Hy het toe seer gekry daar en moes toe afgaan. Bereken daardeur Johannes. Baie goeie skop daar. En ek moet sê, ek het vroeër gepraat, hierdie span is baie goed afgerig ook. Reino van der Merwe wat die hoofafrigter is en dit wys jou net Reino van der Merwe wat ook vir die Vrystaat gespeel het en as ek so nou 'n skalkse laggie hier kry, Boom Wynie Strein wat hier agter my sit, wat die Bulle gewen het in 2005 Karibeker finaal, maar terug na hierdie wedstryd. Jy moes hom net so daar inkry as Johannes daai lang aangee Apollos. Gee werk hier agter vir Stefan. Oh, wat? Nee, is te ver. Oh, dis te ver. Sal al die pad moet terugkom. Dit was 'n goeie opsie geweest, Johnny. Ek het gehou daarvan, maar ongelukkig die bal wat net aanhou rol. Manne wat 'n draf stap terugvat. En dit is ja, dis binne in die 22 meter van Garsfontein. Hier is nou geleentheid vir Menlo Park om hulle stempel af te druk. Ja, hulle is in 'n perfekte aanvalsposisie op die kwartlyn. As ek hier net oor kan ons skerm kyk, Beloy wat baie spoed het en hulle kan hom dalk gebruik hier nie. Blinde kantjie. Steelkantjie soos hulle hom noem. Ek het bedoel Kraut. Boyne. Staan op. Ja, 'n interessante speletjie wat ons ook definitief kan dop is Kempo Willemse wat op regter veel is. Ook baie vaart. Kom. Pira. Yes. Sok. Fire. Crouch. Sin. Point.
Zet! Dan is een strijd daarvoor. Weer een goede scrum door Garsfontein. Maar hij komt uit hier aan die kant van de Menlo Park. Hier kant toe, daar die kant toe van der Linde. Daar is die deurkomkans voor hom nie. Bal wat hier achter beschikbaar leeft. Voorspelers wat met elkaar gesels. Spinner wat hem verder neem. Dan wordt baie gesels. Hard gesels. Strafskop. Die behoort aan Menlo Park. Menlo Park wat baie kalm nou moet wees. Besluitneming tijd. Gaan hulle die punte wel vat. Ja, nee, dadelijk word daar gewys. Ons gaan pale toe. En interessant, Johnny, as ons ook kyk deur die loof en wesheid wat ek opgetel het van Menlo Park, hulle speel baie met hulle ag met venter wat optel van die skram af, maar dis baie moeilik as jou skram agteruit gaan. Ja, Bernard van der Linde wat aan die pale toe, het ook 'n baie goeie stelskop vorm. Maar gaan hy nou enigszins te veel praat nie, want ons weet wat laasweek gebeur het. Jy ken ons daai storie wat hulle sê in Engels, die kommentator se kus. Ek gaan nou stil bly. Het op hom geplaas. Nee, dit was ek nie. Ja, maar hy is 'n goeie stelskop, hy is 100% reg. Verlede week het hy ook beïndruk. Doodse stilte wat heers. Kan 'n naald oorval. Kom vorentoe, hy tref hom goed, maar hy gaan nie daar wees nie. Ongelukkig is hy nou regs verby, Johnny. Ek kyk vir jou nou reeds hier met groot oë. Ek asseblief as hy weeskop gaan, kan jy praat. Ek is flink klaar. Ja, maar daar is die geleenthede wat jy moet gebruik. Nee, verseker, as jy in daai posisie kom, dan moet jy jou punte neem. Weet hulle het so al jare werk gedoen en dan kom hulle hier uit hierdie gebied uit sonder om punte aan te teken. Dit is ook vir hulle moraal nie 'n goeie ding. Diep geskop deur die uit jou Apollos. Ja. Stefan. Wat gaan hy maak? Probeer daar twee of drie manne ontwyk. Wat grond te gebring het gelyks van Linde, jammer. Was 'n groot geveg daarvoor. Die manne wat nie 'n tree terug staan vir mekaar nie. Hier nog steeds werk hier om die kante van die losgemaal. Van der Linde. Wissels. Geer die bal een bykie lichtheid. Apollos uitstek en Apollos onderom. Bewys hoekom hy is as skole speler is. Kom uit hier vir Klaasens. Voordeel ook hier vir Garsfontein. Bal wat uitgekry word. So Jakkels draai wat hy probeer maak. Johannes. Goeie visie deur hom. Nou wat al goed regheid gemaak. Nog een pres wat geslaan word hier. Hier brand. Goeie fases wat opgestel word. Prachtig aangeen naar die binnenkant toe. Hier is spoed, hier is baie spoed. Jy het een man aan die buitenkant. En nou hier wimpunt op. Nog een drie. Uitsteken. Garsfontein op hulle beste. Johnny, fantastische hanteerwerk. Van die boonste rakke. Maar dit is van die voorspelers tot die achterspelers. Jy kan sien hier die manne speel vir mekaar. Die trots in hierdie skool. Jy weet wat die mens kan ervaar, jy ervaar die spangees, soos hulle in goeie Engelse, die kameraderie onder hulle. Uitstekende loopie daar deur Kali Kalitz. En dan die hantering wat fantastisch is, die bal uitgegee na kontak. En ja, mannetjie wat oorduik, uitstekende werk. Ja, en weer aangee van Keegan Johannes wat veroorsaak het dat hy drie geleid. Hier wag 'n baie moeilike doelskop op hom, geslaag met die eerste een. Ja, verstaan by sy pa, dis jammer dat hy nie hierdie jaar gaan Kruinweek speel. Hy is 'n bietjie te oud, maar hy is al reeds opgeraap deur die bulle, verstaan ek. Ja, in die vakansie gaan hy bietjie daar saam met die bulle sonder 19 soefen. Wat 'n talent om op te raap daar in die Kaapse wêreld het. Ja, slim. Slim man hier uit Pretoria. Absoluut. Jy sien hoe Wynie Strydom om sy hand word gesien. Moeilik, maar wat maak met hom? Hy sê, nee, daar man. Is vir my moeilik nie. Wat is moeilik, Johnny? Wow. Wat is moeilik. Skop hom amper van aan die kant die kantlijn. Uitstekende skop deur Keegan Johannes. Kyk net hier die prag ingee. Kali Kalitz en Johannes wat hulle trek. En kyk net hier die aangee. Binnen, buiten. En fantastische werk. Heel achter wat achter die palen keier of achter die lijn keier. Baie goeie verligtingskop daar uit sy kwartgebied uit. Doen die basiese dinge. Ons praat altyd daaroor. Doen die basiese dinge reg en dis presies wat hier gebeur. Soos kyk daarso na die
lijnstaande. Het is nog net Garsfontein wat twee lijnstaande gewen het. En ook wijs je dat Menlo Park ingehaald het en hom verloor het. Nog, wat kom in. Want jy is 100% reg. Maar net voor ik daarvan raak, Garsfontein wat 68% balbesit geniet en ook 54% gebiedsvoordeel. Nou Menlo Park met bal in die hand. So 'n bietjie hoog waar daar ingegaan word. Daar sit deurkom kans vir hom nie, word in sy spore gestuit. Goeie verdediging, maar die bal was ook voordeel nou vir Menlo Park. Sterk en regheid, onthou hulle het nog steeds die voordeel. Die bal is nog steeds hier aan hulle kant. Van der Linde wat hom gaan uitgraaf waar Wessels. Hy het geweet hulle dalk daai opsie van die strafskop. Dangerous. As ek nou sê, hulle nou lyn te skop, Johnny. 14-0, maar daar is nog baie tyd in hierdie wedstrijd. Ons net gaan kyk wat die besluit gaan wees. Soos die spelers nader loop, glo ek. Ja, hulle gaan die lyn opsoek. Wat dink jy, Johnny, goeie besluit? Ja, ek is 'n bietjie tussen twee met hierdie een. Ons het net al gepraat van as jy in die gebied van jou teenstanders kom, moet jy kyk om punte aan te teken. Ons gesien as Garsfontein met die bal in die hand is hulle altyd gevaarlik. So kyk altyd om jou punte te kry. Ja, dit, jy weet, jy moet die druk op jou verdediger sit, maar kyk, uitstekend gerank daarso. Pienaar het verlede week was hy man van die wedstryd gewees. Bars daar in, dis kort van die doellijn, diep in die kortgebied waar spel nou plaasvind. Van der Linde, hy staan in wag, weet precies wat sy voorspelers moet doen. Dis uitgewerkte bewegings op die oefenveld hierdie week gewees hierdie. Verdediging van Garsfontein wat nou tot die uiterste beproef word hier. Sy is groen. Van der Linde oorweeg sy opties, het die achterlijn wat staan in wag as Wessels om in die hande kry. Wessels, binnenkant toe word daar gesny, daar dit Oosthuizen. As die deur kom kans vir hom, die vinnige bal wat hulle soek. As 'n man oor aan die oorkant, as hy vinnig geskuif kan word. As daar deur kom kans, nee daar is nie. Die rechtervleuel wat fyn dopgehou word. Baie goeie verdediging deur Garsfontein se achterlijn. Dit is baie belangrik, sodra jy in jou gebied kom om seker te maak jy daai 1-1 tackles en kyk daar so duikslag gemaak 14 in Menlo Park en 18 van Garsfontein. Dis 1 tackle gemis van Garsfontein en 8 aan Menlo Park en dit sê baie. Ja, hier spant, hy spant, dit is die kaptein. Deewald Pienaar wat afrond. En nou sluk ek my woorde neer te sê, daai vorige besluit om kant en toe te skop was toe die regte een. Jonas, asof ek vir jou wil sê, ek het vir jou gesê, hulle moet lyn skop. Nee, Deewald Pienaar, uitstekend gedoen. En hier is lyn staan wat verbrou word en 'n speler wat oorduik, Deewald Pienaar vir hulle eerste drie. En hierdie wedstrijd gaan nog, is ver van klaar, baie interessant wat nog voor lê. Geleentheid om nog twee punte by te voeg van der Linde. Verbrou met daai eerste skop, dit was 'n strafskop waarmee hy verbrou het. Nou gaan ons weer hy speld oorval. Nee, wat hy het hier vandag sy skopskoene saamgedring. Hy is oor, Johnny. Hy is oor, en, maar dis hoekom ek niks gesê het nie, want ek wil net hom oorskop. So, 14-7. Die guns van Garsfontein kan nie die wedstrijd geswaai het hierso, ons sal moet sien. Ah, wys hy sy hartjie vir sy liefie. Spel wat begin word, dis is 'n groot fout daai. Groot fout. Kapteinskramp. Ja, gaan terug na die tekenbord te doen. Dit die basiese dinge wat jy die eerste paar minute gedoen het, doen dieselfde. Die momentum het gedraai. En ons sien hierso dat Menlo Park hierdie bal kan insit in die lyns in die skram. Asof die manne dalk net so oop bietjie groot is in die kant van Garsfontein. Kraat. Point. Sit. Ja, dan nou wat Nicky wil vlot daar voor nie. Skester het terug aan gesels nou met daai voorrye. Ja, is paar groot manne in hierdie skram. En hulle is nog allemaal op school, Johnny. Doen klap. Kraut. Point. Sit. Weer een sterskrim deur Garsfontein. Hy gaan toch uitkom hier vir Menlo Park. Skopie voor en toe deur Wessels. Hy sien een groot gaping, maar ongelukkig gaan hy net die daar wat hy om wil heen nie.
vlag. 22. Ja, nee, dat is 22 inskop. Al wordt Angianopoulos. Hij gaan hem baie diep proberen jaag, baie plat gehou. Gras wat lekker hard is. Ja, dis waar hy wil speel hier in die gebied van jou teenstanders. Van der Linde wat hy bal op voet sit. Goeie skop deur Van der Linde. Maar kyk net dat die veld daar word vinnig gespeel. Ja, Johannes. Hierdie kant toe, daar die kant toe. Kyk in Johannes. Prachtig uitgegee daar op die grond. Hele paar meter wat gevorder is. Lekker op die voorvoet nou. Dis waar hy wil speel. Garsfontein. Man met die nummer 6 op die rug. Ook die oog gevang buitendag. Hij aangeeft van hom op werk, soos brood en boter. Nou Johannes, Johannes! Oh, so bijna sy daar deur in die bal, ongelukkig. As Johannes aan die bal vat, is daar vuurwerke. Ja, nee, hy is probleem, hè. Hy is probleem aan die kant van Menlo Park. Is daai mannetjie in die hart begin raak. Maar wat 'n goeie aangee deur die kaptein, Jordan van Dijk, wat ook in die lijn ingekom het. En is een groot man, is een masseer nog, is nie nog nie, maar lyk so groot man, wat in die lijn kom en het wijs vir jou, die voorspelers, die achterspelers, het baie goed saam kombineer. Kruid. Point. Fit. Weer een sterskrim deur Garsfontein, maar die skeisregter wat hulle hierdie keer gaan straf. Rechtheid af, sê die scheidsrechter. 3. Hai, ga jump, ga doen cardio. Breilen Brand. Hy is die man wat die oog vang aan die voorhef vir span van Garsfontein. Verlichtingskop vir Menlo Park. Ja, van hulle wat net seker maak, die bal is uit. Mok op, mok op, mok op. Kyk daar, ongelukkig. Mok op, groen, groen mok op. Afgaan, die skram met is... Gerrit van der Merwe, wat gestraf is daar. Hy mok nie. Pienaar, kaptein, seker maak hy vind sy springers. Precies wat hy doen, baie goed gerang daar die van der Bijl. Hy werk klim in die bene, die voorspelers van Menlo Park. Drie met al wegkom, sê die skeidsrechter, dis van der Merwe. Nou is het Menlo Park. Hele paar meter wat hulle gevorder het. Nou in die achterlijn af, wissels. Baie goed reg het gemaakt, werk met die bene. Paar meter wat hy vorder. Nou soek hulle vinnige bal, Menlo Park. Ga nie van die beskore wees nie, maar hulle kry die strafskop. Ja, nee, Menlo Park wat baie geluk is, is daar wen die strafskop. En nou is dit 'n geleentheid om bietjie nader te kom in die doellijn van Garsfontein. En ek dink, soos jy voel die momente was aan hulle kant, Johnny. Jy kan sien hulle het, speel met gees. Skop, wow. Die skopje is uit, nee, is een wow. Fantastische skop. Sorry, sorry. Wat een skop, en dit geef jou baie groot geleentheid om drijfmaalbeweging in die gang te sit, en sodoende achter die lente kuil. So ver, die wat Pienaars lijn staan, wat nog goed uitgevoer is. Ons sien waar nou hulle gooi, ons sien is een kort lijn staan, is het drie man. Melk. Dis dalk die beweging wat hulle uitvoer. Is daai bal reguit? Nee. Ach, hoeveel keer het ons gepraat? Die eerste windjie wat waai, Johnny. Die spelers gooi elke keer achter in hulle gebied van hulle teestanders. 5 meter van die doellijn. En ek is seker, daar moet jy net die bal vat. Jy kan hom voorgooi, middelgooi, drive opsit. En ongelukkig probeer hulle net te hard. Ja, daar is geleenthede wat jy moet gebruik. Sien die gebiedsvoordeel wat in die guns is van Menlo Park, 56.5%, en die balbesit wat weer in Garsfontein se guns is, die duiksla wat gemis is, Menlo Park 10 en Garsfontein slechts 3. Die duiksla wat gemaakt is nog baie na mekaar, 20-17. Nou geleentheid vir Garsfontein om hier weg te kom, weer bereken deur Johannes. Ek dink Menlo Park sal spyt wees dat nie hulle geleenthede gebruik het nie. 5 meter van die doellijn. Ons kyk wat sy besluit sal nou neem. Waar gooi hulle nou, Johnny? Maak net seker van jou bal besit, dis al. Pienaar sal het ook weet. 7, kom terug. Step. Pienaar.
voor is die bal gegooi, maar maak het moeilijk daar voor Garsfontein. Die bal is niet uit nie, allemaal het gedink, die bal is uit, jy moet speel totdat die vlekje blaas, jy hulle altijd. Is nou eers uit en is weer geleentheid vir Menlo Park en ek moet sê, mannen wat ander plannen moet kry, want dit werk nie op die stadion nie. Dink die kaptein, die wel Pino dat nie baie gelukkig gaan wees met die lijnstaande nie. Hy skoon gevat. Ja, dit is beter. Voorspelers van hulle wat baie goed kombineer onder hy spreekwoordelike kombers en nou werkelijk met die bene. Nou binnen die kwartgebied van Garsfontein, dis waar hulle wil wees. Die verdediging van Garsfontein, die word nou getoets. Maak het moeilik daarvoor vir hulle om die bal hou, word al gesê van der Linde. En met die bal nou gebruik die skrimskakel. Wessels wat staan in wacht van. Hulle gebruik het nie en kan jy dit oor vertel? Dat is een goeie beweging geweest, maar die bal wat vastgevangen is en Garsfontein wat hier die bal afneem. Harde werk daar door die voorspelers. Kijk gaan hier naar de statistiek van die omkeerbal sit, is Garsfontein 3 keer en Menlo Park 2 keer. So het wees jy mannen werk hard op die grond, Johnny. Maar ja, weer geleentheid vir Garsfontein om uit hulle gebied. Hulle is al die laaste paar minute in hulle gebied, maar goed, die druk wat aan hulle toegegeen word, goed toegepas. Lekker in die leider gesnee. Ja, Paulus. Ja, nee, kijk daar, jy moet vat, papa, jy moet vat. Jy gaat hom nie net plat trek. Nee, glad hier. Goed onder die hoofbal, dis Stefan. Stefan het een paar flinke voete. Stefan het hier die kantlijn. Rik homself daar los. Stefan! Stefan! Stefan en hy gaan oorduik vir een 3. Fantastische loopie door die vlagvoetige heel achter in Riek, Stefan. En sy stapie hierna toe, daarna toe, Campbell Williams kon hom nie vaskeer nie. En hy gaan kuier achter die palen. Hier is een geleentheid om die telling 14-0 te maak. Hier is een wedstrijd in handen, Johnny. Ja, hy het baie, baie werk gehad om te doen. Die verdediging van Willemse, wel, hy probeer, kon hom net nie vastvat nie. Drie manne wat hy ontwijk, dan die vierde. En nog steeds Willemse wat hom nie kan vastvat nie. Wonderlijke 5 punte. Dus ons gepraat het, Menlo Park wat in die gebied van Garsfontein die hele tijd speel. En hulle kom hier weg met punte. En ons van een linde wat aan die paal. O, ek gaan stil, ek moet daar nou. En ek moet net weer recht kijk op die bal hoe is. Daar is hy dwars dier die bal. Soos jy hoor, ja, hy is oor. Uitstekende skop daardoor van Linde. En ek wil jou sê, hierdie mannetjie het een goeie, goeie skopskoen. 14-11 hierdie telling, hier het ons een wedstrijd. Dus kijk hier wie uitstekende loop weer door in die Stefan. Harde werk gedoen en hy duik oor 5 punte. So verrassingsafskoppie, maar baie goed gedoen daardoor van Seil. Ja, nou al die momentum aan die kant van Menlo Park, maar kyk net die verdediging uit die boonste rakke uit. Het lyk soos Brand, Breilin Brand. Wessels oorweeg sy opties, dan moet daar binnen toe gekom. Die Steven is een moeilike kaland om plat te trek, hoor. Thuis is ratel. Steeds Menlo Park, nou word daar geskop dier Mombers. Verkie achter. Skeepers, een pres wat hy sla nog steeds, Skeepers daar in die kant en af het manne langsom, Stefan Skeepers, wat een 3 is hier en nie, kan jy dit oor vertel? Wow, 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 leer om daar afrond. Een 3 alarm, uitstekende loopie, maar kyk net dier die hare werk van Jandre Skeepers. Ek het vroeger gesê, hier is ons Rolls Royce van Silks. Jandre Skeepers, kyk net hier die loopie, binnen buiten. En hy soek jy aan, hy soek jy aangee aan die binnenkant, ja, en wie anders as Drian Lerm wat afrond onder die pale. As ek sê, Johnny, hierdie wedstrijd is baie opwindend. Opwinding op sy beste, dit is verseker beker 2018, jy kry dit nie beter nie. Johannes, hy het tot dusver nog nie verbrou nie, hierdie nou baie makkelike skop. Tussen die pale deur, en is weer Garsfontein wat die voortouw wegneem. Ja, by Menlo Park.
Maar hierdie loop hier deur Jean-André Skeepers. Ons het hom geleer ken daar in Middelburg. Hy het ongelukkig seer gekry na die wedstrijd, maar hier het hy bewys hy is van die beste wat jy kry. Dis nou van Linde. Spel gaan begin. Die twee heelagters. Nee. Goeie wedstrijd zover, al twee van hulle. Johannes. Aan die kantlijn hier opsoek die man onder die bal. Hier is Venter. Die van Venter. Gevaarlijke speler. Hij is een gevaarlijke, hij is een groot en een sterk man, Venter. Nou, skote. In de schoolseens, Johnny. Die skote wat klap hier. Ja, die verdediging. Garsfontein, die moet hou. Menlo Park lekker op die aanval, te hoog in, goeie verdediging onder andere daardoor Bota. Trap vas, Wessels, Keenan Wessels. Steeds aan die kant hier van Menlo Park. Oh, boer so'n bietjie achteruit, as Johannes om daar plat trek, maak hom by mekaar. Steeds Menlo Park met bal in die hand, bal besit wat hulle hou. Man is hier bang om contact te maken in hierdie wedstrijd. Die Van der Linde soek weer een vinnige bal. Dis wat hy gaan kry. Man met die nummer 3 op hierdie gespinaar. Zelfde blinde kant wat hy opsoek. Oh, kyk net die duikslag. Hier is geen genade nie. Johnny, het skoot een klapie vanmiddag. Maar ek moet sê, dit is wat druk aan jou doen. Ek kom nie deur nie en dan sit jy om op die voet. So ek dink hier is een soekundige wedstrijdkie wat de Garsfontein hier so wen. Skoot op het oors, kijk dit hier. Ja, nu kijk nu daar. Duikslag. Die hake. Karre Bota. Weer fouteer hy en weer. Amper soos hy kyk weer, is het hier die kaptein Pienaar. Net voor die doeling wat hy plat getrek word. Nou men op die aanval Brits. Hele paar meter wat hy vorder. Van der Linde wat hom weer uitgrawe, Wessels met hy aangee aan die buitenkant, recht wat daar gemaakt word hier van Seil. Seil die bal mooi beskikbaar, hier om die hoeken waar daar geboender word, maar hy word uitgehaal. Venter, een besige wedstrijd vir hom tot dusver. Ja, goeie verdediging daar so deur, Kali Kalitz. Skuiterig sê, nee, ek wens van het speel nie, die lijn is al gevorm. Time of injury. Wacht. Kijk net daar, gaan 1-2 spelers voor, maar goeie werk door die centerpaar om hom uit te vatten. Iets op sy kopie vryf en sê, volgende keer my maat. Ons kyk hoe Karre Bota hierdie keer sy springers vind. Ja, hy sal het moet doen. Dis onder druk so bykie, dit is Karre Bota. Weer een lijn staan wat nie lekker werk nie. Iets wat hulle moet uitsorteer daar, gedurende rusttyd. Nou, Menlo Park, al word gestamp en gestamp en gestamp voor een 3. Nee, nie 3 nie. Omgekeerde besit en is Garsfontein. Ek het vir al die geld in die wereld gedink, daai is een 3. Maar nou ja, spel gaan voort hier. Advantage over. Lekker wat daai bal geswoel word. Steffen, hy is gevaarlik hier van achteraf, hy het net op bewys. Probeer hy om sy man gaan, Steffen. Daar te loop hierdie kant toe, daar die kant toe. Hierdie keer is het Willemse wat hom baie goed dophou. First one day. Baie goeie werk. Omgekeerde besit weer eens. Krijg nie sy handen daar op die bal nie. Strafskop en die behoort aan Garsfontein. Hy het net een kans. Ja nee, dit is net, hy het een kans om hy bal te vat. Ongelukkig twee keer getas, nou maar baie goeie werk. Hier die haker, die Karre Bota. Jo, paal he. Kijk gauw hier. Ja, hulle het die wind achter hulle. Wind is in een seil, hè. Soos hy nog sê, die kaptein span die seil. Dit is precies wat nou hier gebeur het. Kaptein het gewys, paal, hè. En dit is spreekwoordelik die seil wat gespan is. Ja, dit is baie interessant. Daar gaan Paulus wat gaan aanlee palen toe. Polis, ek is regie voor die skerm, nie baie lang aanloop nie, 1, 2, 3, 3, tref hom, hy tref hom goed, hy tref hom goed, maar hy gaan ongelukkig daar wees, net rechts voorbij,
baie goeie skop gewees. Groot kerel hierdie. Hy is ja, sterk seun. Maar wat hy daar bewys het is dat veelzijdig. As hulle gaan voteer, ja dit ook, ja. Maar as hulle gaan voteer enige plek op die veld, het ons die vermoë om hulle te straf, al in die eerste helft met die wind saam met ons. Ja, want hy is toch in sy eie gebied gewees. Bal wat laat spring word, en hy gaan uitspring. En Garsfontein baie gelukkig kan wees dat hy bal uitgespring het. Die lijn is middel. As een vleel of heel achter moet het glad nie gebeur nie. Bal moet in die licht geneem word. Ja, Ricardo, kote wat hier ingooi kan. He? Dit is beter. Nou kan hier die gevaarlike agterlyn weggestuur word. Daar word 'n pres geslaan deur die skrimskakel. Aansluiting wat hy kry. Maar Paulus wat kom skrimskakel speel. Nou word daar ingebeer deur die groot Roots, Reinhard Roots. Nou is dit 'n mol. Reg waar hy speler gehou word. Man wat daar probeer hulle uithaal. Rik om haar self ros. Dis lekker opwindende rugby hier in die Versekerbeker vir 2018. As Garsfontein sal Johannes hy bal vorentoe te skop. Goeie positionele spel deur Stefan. Hy het die oog gevang. En hy kyk. Stefan het nog nie 'n voet verkeerd gesit vandag nie. Johannes wat gaan kyk om hy bal vinnig in te gooi. Nee. Ja, so minuut en half wat oorbly in hierdie eerste helft. 21 punte teenoor 14. Min te kies tussen hierdie twee topspanne in hierdie geweste van Suid-Afrika. Lekker opwindende skole rugby. Ek moet sê vir my is nog 50-50 al wys die punte wins van Garsfontein. Advantage nou, blue. Voordeel vir Garsfontein onkant, die hele agterlyn. Ja, hier kan dalk paal toe gaan word. Baie baie nader. En as jy hoor hoe skree Borg skree, paal op paal. Ja, ons weer van Dijk wat sê, ons gaan palle toe. Ja, maar kijk, daar is nou 7 punte verskil in die wedstrijd so ver. Hy kan het bietjie verder vat. So kijk daar. Ja, ek weet nie. Dat is baie nou. Maar ja, die besluit is geneem. Hier die skuitsrechter en Johannes wat palle toe aanleem. Daar een beetje naar die palen, maak het zeker. Zijn routine is reg. Zo so lijf weet je dan. Hij doet zo'n dans, maar hij is zo'n sokkie sokkie. Tref hem goed Johannes, hij is op pad palen. Toe wat sê, oh die vla wat die omhoeskie, want hij steen die paal vast. Nou maar recht gemaakt word hier door Oosthuizen. Oosthuizen probeer haar twee mannen ontwijk. En dan word die grond toe geboender. Ja, is een lekker wedstrijd om uit te saai. Hier die twee mannen staan, twee spannen staan nie een kans terug van mekaar nie. Oh, wat aan die oorkant uitgegeen word. Daar is die deurkom kans vir hom. Oh, daar is een man wat daar oordik. En daar word op hom getrap. Maar sy eie man daar, ja. Skeidsregter, het al daar ietsie gemis het vir my, maar nie te min spel gaan voort hier. Vorentoe waar daar geskop word, word agterna gesit. Geen liefde verloor in die eerste helfte. Wat 'n opwindende eerste helfte het ons nie hier gehad. Die rugby uit die boonste rakke in Versekerbeker 2018. 7 punte verskil tussen hierdie twee spanne. En glo my vry, hier wag opwindende tweede helfte op ons. 7 punte wat hierdie twee spanne onderskei. En as kyk na die statistieke van hierdie eerste helfte, duikslag gemaak 43, Garsfontein 25, met duikslag gemis 13 van Menlo Park en 8 in guns van Garsfontein. As jy kyk ook daar na die strafskoppe, 5 Garsfontein en kom ons gaan gou daar na Rika toe wat op die veld is. Jy kan niks minder verwag van 'n local derby nie, net hier by Garsfontein en die Versekerbeker reeks. Ek gesels met die heel agter van Menlo Park en Riek, Stefan en Riek. Jy het 'n pragtige 3 gedruk. Vertel my 'n bietjie, hardloop my 'n bietjie deur daai 3. So, al wat ek gedoen het is maar ek het gekyk en ek het met die ouens was naby aan my. En so toe kom ek in die lig op om myself te beskerm want hulle kan nie my in die lig uittackle nie. Anders is dit 'n strafskop. En toe kyk ek waar die gaping is, gaan ek om die ander heel agter. Dali, ek dink was die vleel wat my ingehaal het van agteraf. Toe gooi ek hom van my rug af en toe hardloop ek maar nie sterk my bene en druk 'n 3.
Henrik, baie dankie en baie geluk met die tweede helft. Ag, baie sterkte met die tweede helft en ek hoop jy lekker in die deur raak. Dankie. Jy word ingeskakel bly want net na die breek vertel ons vir jou verder van die eerste helft. Welkom terug hier by die Versekerbeker. Hier is 'n ongelooflike atmosfeer by Hoërskool Garsfontein wat ons nie vir julle kan beskryf nie. Saam met my die handelsmerkbestuurder Neil van der Walt van Verseker. Neil, dit is die tipe gees en die hoeveelheid mense is wat julle by Verseker wil sien wedstryd na wedstryd moet uitkom. Dis korrek, Hammy. Ons is besonders bevoorregd om vandag hier te wees. Dit die opkomste is fantasties, die gees is fantasties. En net van ons kant af, hierdie word alles moontlik gemaak deur die Verseker Trust en die Verseker Trust kry sy geld van ons polishouers. So sluit by ons aan, kontak ons, kry kwotasie en dan kan jy nog meer Verseker beker sien. Nog meer Verseker beker. Neil, baie baie dankie vir wat jy doen. Baie dankie vir jou tyd, ou maat, en vir wat hulle hier by die Verseker beker doen as ook die Verseker Trust. Sê vir hulle baie dankie saam met my Wynie Strydom. Wynie, 'n wedstryd wat en ons het dit verwag wat opleef tot die verwagting in die waar nie. Ja, Hamilton, 'n groot wedstryd met twee groot spanne by mekaar. En wat 'n vertoonvenster vir die Verseker beker skole rugby. Twee goed afgerigte spanne wat nie 'n duim vir mekaar terug staan nie. Garsfontein wat eerstens uitgekom het natuurlik voor hulle tuiskare, die manne wat natuurlik opgepomp het en reg is om te gaan. Menlo Park wat nie gaan lê nie. Sodra jy dink Garsfontein wat 'n 3 druk, ja, hulle kan nou hardloop met hom. Menlo Park wat elke liewe keer teruggekom het en ook pragtige 3 gedruk het. Dit het ons voorspel van hierdie wedstryd en ek dink dis wat Verseker wil hê, dat dit krag teen krag moet wees. Jy moenie weet wie gaan die wedstryd wen nie, Hamilton. Al twee die spanne gooi alles na mekaar toe wat hulle het. Garsfontein, soos jy tereg sê, 14-0 voorgeloop, teruggekom en nou Park 14-11 en toe druk Garsfontein weer 'n 3. Die kombinasie Johannes wat loskakel toe geskuif het, Apollos binne senter toe, hulle soek miskien die kombinasie bietjie nader aan mekaar. Dit lyk so en dit is vir my goed dat spelers kan afwissel. Laat 'n speler nie net in op skole vlak 1 posisie speel nie, dat hulle bietjie moet diversiteit hê en kan loskakel speel, hy kan senter speel en dan vestig hy hom later in 'n finale posisie. Behalwe natuurlik na die voorrye, daar moet jy maar gebore word en jy moet groot word daar. Jy moet groot word. Kom ons praat miskien bietjie oor die voorspelers. Menlo Park wat geleenthede gehad het, lynstande wat nie paar van die lynstande wat nie heeltemal in hulle guns ingaan nie. Dis die by al die wedstryde vandag wat ek gesien het, is een ding wat die lynstande bietjie gelol het. Baie welkom terug hier vanaf Hoërskool Garsfontein. Wonderlike rugby wat gespeel word. 7 punte wat hierdie twee spanne onderskei. Daar's baie rugby en opwindende rugby wat vir jou wag hier in die tweede helfte. Ja, as jy kyk ou Choppie wat sy tydjie geniet hierso by Garsfontein. En ja, hierdie manne is in vir 'n ding hier vir die tweede helfte. Ons is in vir 'n ding. In vir 'n ding. Lekker diep word afgeskower. Te diep. Groot fout wat begaan word vroeg hier in die tweede helfte. Keuse wat gemaak moet word. Skram lyn staan, maar hulle gaan terugdraf middellyntjie toe. Ja, ons praat altyd oor daai klein jakkeltjies wat vinnig moet verwyder word. Ja, jy weet soos hulle sê van die hand tot die mond val die pap op die grond en is presies wat daar gebeur het. Ek kan die diers staan kom. Ja, dis vroeg in die tweede helfte. Laaste twee skrums van die eerste helfte was briljant. Kom ons hou dit so. Dis lekker as jy skeister vir komplimente uitdeel. Ja, sien, laaste twee skrums was briljant. Sit. Hoor. Klassens wat sy skrum voer. Opsies aan beide kante. Johannes Oorslaan aangee, daar's man al oor aan die buitekant, skoppie vorentoe, gaan homself agterna sit, vir wie gaan hy reg spring? So byna spring hy vir Garsfontein reg nou. Menlo Park onder geweldige druk. Sal net hier moet wegkom. Terug, safe. Terug. Stefan gaan nie daar die bal uitkry nie, onder hom Johannes. Apollos wat hom nou in die hande kry, Oorslaan aangee lank en ver. Larum, kom binnenkant toe, uit groot spoed en kracht. Gaan grond toe, vinnige bal, dis wat hulle soek. Oh, en die bal wat ongelukkig aangeslaan word. Nee, sê die skeisregter, dis toch voordeel hier vir Garsfontein. Net buiten die kwartgebied waar spel nou plaasvind. As Johannes hom in die hande kry, voer hom hier vir sy voorspelers volder tot binnen die kwartgebied. Nou, soek weer 'n vinnige bal, as Johannes hom weer vinnig gaan uithaal.
Baie goeie hande daar die Apollos probeer op binnenkant toe gooi, gaan terugkom vir die strafskop. Kyk nou net sy Keppel Williams wat in die loskakel posisie ingegaan het wat baie goed is want ons weet ook hy's eintlik 'n loskakel, maar hy het ook baie spoed. Soos kyk daar in die strafskoppe afgestaan. Garsfontein 5 en Menlo Park 3. En hierso is geleentheid vir Keegan Johannes om nog 3 punte aan Garsfontein se telling by te voeg. Ja, ons praat altyd oor daai tydperk wanneer belangrike punte aangeteken word. Hier is een van daai belangrike tydperke. Dis tweede helfte wat so pas begin het en is kom in die posisie en kry punte. Maar hierdie man, hy is ook 'n man om dop te hou, hoor. Drian Lerm wat hardloop met mening. Ons kyk hierso. Ja. Punte is bygevoeg. Keegan Johannes 3 punte agter sy naam. Ons kyk daar Campbell Williams wat mooi in die lyn inkom. Ja, daar is kop intussen deur die paal, daar is strafskop. Hier, dieselfde fout wat gemaak word. Kan jy dit oorvertel? Dit gaan hulle kos, Johnny. Dit kan of gaan hulle kos. Kan nie twee in 'n ry direk uitskop nie. Nie met hierdie agterspelers van Garsfontein want hulle gaan vir jou les laat opsê. Ons kyk die kombinasie in die agterlyn. Ons het vir Johannes Apollos en vir Campbell Williams aan een kant. Kan ek kaal het langs Apollos. Willems en Lerm die twee vleels. Chandra Skeepers, een gevaarlike jol achter. Weer die achtste man, Snyman, wat hem gaan optel. Nou die richting verandering, baie goed opgetel hier van die grond af op. Vorder een hele paar meter, stel die bal mooi beskikbaar. Maak net seker hulle verseker die bal besit kom lekker sterk in bietjie hoog maar dan word hy grond toe geboender. Steeds die bal besit vir Klaasens as hy hom gaan uithaal na Johannes, lang oorslaan aangee. Skens word daar gehardloop, dan word hy teruggedryf. Goeie verdediging deur Menlo Park. Klaasens wat hom weer vinnig soek, hy gaan hom kry. Voordeel vir Menlo Park, hy bal wat aangeslaan is. Nou kan hulle weer 'n slag hier in Breslaan, hy word opgehou in die lug. Nie genoeg same voordeel nie. Johnny, as jy kyk na die pas van Klaasens, ek dink dit was net nie hard genoeg nie. Bal wat te lank in die lug gehang het. En as jy kyk daar nie. Sien wat bietjie geduik het en 'n voorspeler wil nie die bal op sy tone optel nie. Hulle wil hom hier in die maag hê, mandjie. Maar ja, nee, dit is Garsfontein wat nou so ver al die speelwerk gedoen het. Die telling 24 punte teenoor 14 die guns van Garsfontein. En so wat 40 minute verstreek in hierdie wedstryd. Ja, die openhoud is net so 'n bietjie aandag wat gegee word daar vir Divan Venter, die agste man van Menlo Park. Want jy Johnny, die verdediging van beide spanne wat baie hard is, jy hoor die skote klap. En ons bly vergeet hierdie skoolseuns. Kyk die gebieds nee, skuis tog duikslag gemaak. 44 Garsfontein net 8 gemis en suksesbehal van 85%. En Menlo Park wat 14 duikslag verbrou het. Gebiedsvoordeel 50-50, balbesit in die guns van Garsfontein, 59%. En dan kyk ons ook so die hanteer foute. En dit is 3 foute van Garsfontein se kant en 1 van Menlo Park. Hierdie wedstryd wat nog baie gaan oplewer. Ja, dit sal maar gewoonlik so gebeur as jy die meeste van die bal hanteer, gaan jy ook die meeste hanteer foute begaan. Ja, ons sê altyd hoe 'n wonderlike atmosfeer wat hier heers hier by Hoërskool Garsfontein. Skoolkinders wat vasgenaal sit, dis nal by die oomblik in hierdie wedstryd. Presies. Okay. Hy is hier's baie mense hier vandag, Tony. Die fees is goed. Lekker om te sien. En nou agter hulle manne staan. Ja, dis mense wat uit die Kaap toe kom en vlieg uit om na hierdie wedstryd te kyk. Wie is dit, Tony? Ja, meneer Johannes se pa. Ja, baie goeie speler. Back on. Ja, alles dan gereed. O, Choppy, hy geniet homself. Kyk net daar. Hy geniet dit. Hy kan bly wees as winter en om in die somer in daai gewaad vasgevang te wees. Ek weet nie wat praat, dis hoe hy lyk, Johnny. Dit is Choppy daar. Ja, ongelukkig vir Menlo Park is hier 'n speler wat die veld gaan verlaat. Dit lyk soos die agste man, Devan Venter, as ek dit mis het nie. Sterk, ja. Die klerk.
Op die aanvaller word een goeie bres geslaan nou. Ons het hier kom kans vir hom nie, word fyn dop gehou, maar is in 'n perfekte aanvalsposisie. Dis nou die span van Menlo Park, net buiten die kwartgebied. Een groen. Een groen moet weggaan, daar is die skeidsregter weer probeer hulle hier om hy losgemaal werk by die voorspelers, die sagmaakproses as het ware. Wissels hy lang aangee, binnenkant toe prachtige aangee daarna. Wissels tot Konradi liever. Nou is daar omgekeerde besit, is niemand anders nie as Junior Snyman wat dit bewerkstellig het. Nou Klaasens besluit om self te skop, ene wat lekker hang onder hom skeepers. Oh, wat begaan word. Wat hy! Ja, hy is hier lekker hier hoor, hy is hier lekker hier, want tussen spel wat aangaan is Apollos. Apollos probeer haar man afstam, krijg die aansluiting aan die binnenkant, Willemse. Hier is groot gevaar hier vir Menlo Park. Steeds Garsfontein op die aanval, die skeidsregter wat spel laat voortgaan. Omgekeerde besit lyk het vir my, ja, nodige wat gedoen gaan word. Jordan! Johnny! Kijk hier my duikslag. Balles! Manne, smoeg hulle het gehardloop, die hele deel van die veld. Kijk het gauw hier. Balles! Oh, Van Dijk! Hallo daar! Welkom by my skool. Ja, nee, ons... nou is daar twee spelers wat... hulle nog even mekaar lekker hallo gesê vir ochtend, die wil het seker maak. Nog die koffie gehad, nie? Nog die... Nou, kijk in die wester, soos hierdie, sal het maar gebeur dat die mere opvlam. Die belangrikheid is nie wat die ouwens nou daar doen, probeer het maar net ontloont. Belangrikste is om kalm te bly in so'n situasie, Johnny, en die spelers... Dus kijk daar na die statistieke. Duikslag gemaakt, 50 Garsfontein, 131 Menlo Park. Die suksesrat is, percentage is 86%. Garsfontein, lyk wys jou, die verdediging is goed. Soos kyk hier so. Ek denk die skeidsregter wat hier ook wil gesels met 'n paar manne. Om keer bal besit, Garsfontein 8 keer, Menlo Park 3 keer. En dit is ook, om Garsfontein voorloop, glo ek, Johnny. Daar gaan gesels word met Ter Blanche. Jy kom ingehardloop, wanneer ons vaag, kom jy ingehardloop, en jy begin iets wat helemaal onnodig is, straf op ten jylle raai. Meneer, dankie, dankie. Dankie. Meneer, kan ek even vragen? Terugsien, ek het lang gepraat. Dankie, dankie. Ja, goed gedoen hier die skeidsregter, ek moet sê, Johnny, jy nie kan praat nie. Kan nie inkom, en probleme kan veroorsaak nie, en baie goed hanteer hier die skeidsregter. Ja, hy moet sy stempel op hierdie wedstrijd afdruk, vir alles wat iets soos daai gebeur, dat jy seker maak dat jy nog steeds in beheer is van hierdie wedstrijd, wat hy baie goed doen, 'n pleintjie vol. Die kaptein Van Dijk wat nog vra, kan ek ietsie sê? Ja. Dit is fijn, hulle vind vier. Pienaar, dit is ver beïndruk met sy ingooi in die lijn staan. Weer word al baie goed gerang daardoor Van der Byl. Menlo Park probeer daar breslaan, Mombers. Stillerige wedstrijd, dan vast in die skeidsregter. Daar is jammer, ons het gesien daar dat binnen center Ron Oosthuizen met vaart en spoed gekom het in die lijn. Maar gelukkig, wat sê daar? Hy sê, daar vir Ter Blanche, jy krij nou jou discipline reg. Skourkie gegee. Ek denk, hy het nou amtelike waarschuwing ook weg. Goeie skrim. Word opgetel. Van der Linde. Hy sê hier toe kans vir hom nie. Ja, dit is een gevaarlike duikslag daar hier om die nek beet gekry. Dit is nummer 19 ook op die veld, AJ Jacobs. Skeidsregter met sy plekje hard plaas daar, dit is V7, hy het met hom gepraat. Mommers wat gestraf word daar, skies toch dit is Ter Blanche. Kaptein vroeg. Skeidsregter wat die kaptein roep, ek denk dit sal die laaste waarschuwing is. Wat was ek slendel? 7, last warning. Ja, laatste waarschuwing vir Ter Blanche. Ja, Ter Blanche, hy sal nou in sy spore moet trap. En nou heel achter te skuif. Ja, maar nou heel achter te skuif, ja. Lijn staan besit, dis wat jy wil doen.
wat gewin word. Van wat hier in verkeerde kant lees, skeidsregter wat sê, hy bal gaan nie daar uitkom nie. Kom on boys, kom on boys. Kom in die park wat hulle geleentheid en moet gebruik, want hulle is in die gebied van Garsfontein. Paar foutjies wat nou ingekruip het hier in die tweede helft, Johnny. Jy sê wat nog nie vlam gevat het soos in die eerste helft nie. Maar is definitief spelers wat het baie vinnig kan aansteek. Goeie skrim hierdie keer der Menlo Park opgetel. Vorder 'n hele paar meter. Staai omgekeerde besit maar onwettig so 'n strafskop vir Menlo Park. Op die elmboog. Jy kan nie op die elmboog daar gaan lê nie. Maar net verduidelik. Hier op die elmboog lê nie. Die eie liggaamsgewig ondersteun. Ja, tikskoppie. Ja, die kaptein het besluit het, kom ons probeer hier 'n 3 aanteken. Brits, twee pienaars daar by mekaar. So mooi as jy van die kant af. Strekse aksie. Steeds hierdie voorspelers van Menlo Park wat beer. Hulle beer. Meneer daar die bal op die grond kry en dis wat gaan gebeur en dis 'n 3. 5 punte vir Menlo Park. Daai gebeur weer die kaptein, wie anders? Wie anders is Dewald Pienaar? Wie is sy hartjie vir sy liefie? Hy steek in 'n werk teen die spelers, sy tweede 3 wat hy nou net gedruk het. En hier ding is besig om warm te word. Dewald Pienaar, uitstekende beweging deur die manne. Die skop wat nou moet wag. Dit is weer wat ek gaan stil bly hierso, Johnny. Ja, dit behoort 'n maklike doelskop te wees, maar hierdie 3 behoort absoluut aan die voorspelers. Onder daai spreekwoordelike kombers gewees as een man en na oorgeduik. Aandag hier by Bernard van der Linde. Kom vorentoe. Geen fout daarmee nie. Ons het hier 'n wedstryd op hande, glo my vry. Nou nie baie punte verskil hier nie. Ons kyk die harde werk wat die voorspelers gedoen het van Menlo Park. Jager Polis wat weer gaan begin. Hy word lekker in die lug hang. Goed beheer van die halfskop af, redelik maklik daardeur Oosthuizen. Kan nie hierdie bal direk uitskop nie, is buite die kwartgebied. Hoop hy het gehoor. As hy 'n uitstekende skop daarheen. Fenomenale rolskoppie. En kyk net waar verplaas hy weer spel. Dit is presies wat jy wil hê so nadat jy 'n 3 gedruk het, Johnny. Speel weer in die gebied van jou teenstanders en wag, wat 'n pragskop is daai nie. Maak op wit. Goed gerank in die lyn staande. Nou Garsfontein op die aanval hier uit hulle eie gebied uit. Skoppie vorentoe gaan homself agterna sit. O, oh, daai bal wat vorentoe gespat word deur skepers of deur Steffen Liewer, maar hy kry mooi onder beheer. Lekker momentum hier vir Menlo Park op hierdie stadium. So mooi. Weer daai pak voorspelers wat mekaar goed ondersteun, maar dan 'n ongedwonge fout. Skeidsregter baie vinnig op sy vletjie. Sê dis 'n mal. Al ingevat deur Menlo Park, maar reël wat sies jy moet gebruik nie. Ons span se bal, so ja, Garsfontein sien die geleentheid het om die bal in die skram in te sit. Ons kyk ook hoe dat die Roots, Reinhard Roots van Garsfontein die veld verlaat het en ook Gerrit Skeepers wat sy bygemaak. Johannes, binne toe aangenaal Polis, goeie kombinasie tussen hierdie twee. Bal wat los spat, maar weer by mekaar gemaak deur Garsfontein. No, ball wasn't out. Bal was nie uit, sê die skeidsregter, probeer haar op sy eie, bars daar weg, buitendag, buitendag, dis hy in die doellyn, buitendag, hy het genoeg spoed, het genoeg spoed, die man langs hom, die bal wat aangeslaan word, kan jy dit oor vertel? Ai, hoenervlerkie. Het nie gewerk nie. Oh, moet sê, van waar hardloop hulle? Van hulle eie gebied af, Johnny. Maar hierdie man het baie spoed. Tja, hulle buiten. Kom eens kyk net daar.
afstand wat kom. Goeie verdediging deur die heel agter. Enrique Stefan. Ongelukkig bal wat nie ter hand gegaan het nie. Klaasens baie ongelukkig daar. Point. Set. Dan kan verligting kom vir Menlo Park. Daar is sterk skrim. Goeie skrim is deur 45. Ja, dit het toegepas word deur Garsfontein se voorspelers. En ons kan nou kyk dat gewoonlik soos ons gesien het die 8ste man van Menlo Park wat die van Venter is baie keer die bal optel aan die agterkant van die skram, maar hierso wil net uit hulle gebied uitkom. Bietjie druk verlig. Crouch. Point. Sit. Die sterk voor hy hierdie teen mekaar. Brand Botha van de Merwe en Brits en die twee pinaars van Menlo Park. Groot seens wat die skrammel voer. Kraak. Garsfontein wat alles gaan gee so, om een bietjie ontwrigting te veroorsaak. Strafskop vir Menlo Park. Daar is baie goeie verligting. Menlo Park wat baie bly. Bly is dat hulle daai strafskop gekry het. Ja, en is van Seil. Skies of van een Linde. Wat gaan seker maak, hy skop hierdie bal uit. Ja, is een baie mooi pisang skop. Dit is een mooi skopie, Johnny. Dit is ook een baie mooie beskrywing vir die skop, precies wat gebeur. Ja, hy draai, hy draai, jy weet, pisang. Hy buig soos een pisang. Pienaar besluit om achter te gooi van weer sy springers van der Linde wat om uitkry na Wessels toe, nou in die achterlijn af. Voorspelers wat ook om Hankie by sy, dis Mombers. Ook een goeie wedstrijd so ver. Absoluut, goeie wedstrijd hier om. Wees dit al vanuit die bal, maar hy val nie van hy grapie nie. Kom hy, drie. Drie men nou weg, kom precies wat hy doen. Van der Linde, Wessels weer. Voorsluitloos. Ja. Daar aan sy spore gestuit, maar het nog steeds bal besit, dis belangrik. Dis Menlo Park. Oosthuizen, as die deur ten kans voor hom nie word aan besit betrap dier Apollos. Manne wat mekaar nou net so voel. Dit is een groot man hierdie van de Merwe. Van de Merwe, goeie verdediging. Ja, dis een man wie nie wil vast hardloop nie. Nou weer hierdie achterlijn van Menlo Park oorslaan, aangee, probeer binnen te kom, as die deur kan kans voor hom. Ja, kijk in Johannes wat hom grond toe bring. Hy kom daar self verros, los, dit is Van Seil, Jurgen Van Seil. Oh, jy het hom gevoel en hom gehoor. Ek het hom gevoel, ek het hier gesit, ek hom voel. Johnny, kyk net hier, die werk van Van Dijk. Dit is fenomenaal. Skote wat klap. Kom ons kyk net hier. Nee, kyk, hierdie skoolseuns weet wat is rugby. Kyk hier, hy slag. Van Dijk. Kyk, Van Dijk kan duik. Nee, hy kan beslis duik. So plattekie maak dit seker, hy is uit. Joh, Johnny, langklaas het ek so plettervat gesien van een skoolseun. Dit is lekker om het te sien. Botha met die ingooi. Maak seker van die balbesit die voor in die lijn staan. Probeer die balbesit vir homself moeilik maak, maar hy gaan dit toch uitkry. Klaasens wat hom gee na Johannes toe. Skopie voor en toe, as niemand wat hom gaan achterna sit nie. Hy word daar bres geslaan. Hier man, Stefan is een moeilike geland. Stefan, Enrique Stefan, skryf maar sy naam neer. Tackle now, tackle now. Sien, daar is niemand hier achter nie. Goeie besluit, niemand word achter nagesit. Van wie gaan hy rechts spring van niemand nie? Konradi so byna werk het vir hom. Ja. Ja.
baie goeie skoppie hier van der Linde, maar ja, ek moet sê, druk wat nou weer aan, op Garsfontein se skouers hang, al vinnig ingegooi. En jy kyk, baie goeie beweging daar so, en dit is Ricardo Bote wat seker maak, hulle wen in lijn staan. Sluit om te hardloop uit hulle kwart gebied uit. Brand, doen baie goed. En nou moet hulle los, hier is die liefde verloor, het is in hierdie span en nie, maar die strafskop, die behoort aan Garsfontein. Ah, jou lichaamsgewig, jy moet het ondersteun. En Apollos wat nou net gaan seker maak, hy vind die kantlijn. Ja, hy doen so. Nou is hulle weer in die gebied van Menlo Park. En die geleentheid vir hulle om aan te val. Sal hulle aanjaag op het. Kyk, groen, vinniger nommers asblief. Bal wat achtergegooi word, die lijnstaan besit wat verseker word. Hier gaan Fortuin Johannes, bijna sy dier die gaping, maar word fijn dopgehou, word grond toe geboender, stel die bal mooi beskikbaar. Nou, Klaasens het vinnig bykom. Apollos, hy is dier die gaping, Apollos uit die man langsom. Apollos! En hy is onder die pale vir 5 punte. Yay, go Apollos! Uitstekende speler hierdie. Het gesê, ons gaan sy naam neerskryf, maar hy lyk nou vir my bietjie boeg. Maar ek moet vir jou sê, hierdie man, daar sy in die bal vat, is daar pere, Diego Apollos, dink hy is net een kramp. Wat een loopie, kom ons kyk net die bal wat gekry word, Klaasens wat hom uitgeef vir Johannes. Johannes wat hy gaping vat, uitstekend gedoen dier hierdie jong man. En as ons kyk, Klaasens wat vinnig skoon maak, hierdie man, Diego Apollos, niemand langsom rarig nodig nie. Sy stapie na binnen. Ek kan nie wag om sy loopbaan te volg nie. Johnny Davis. Fenomenaal. Keegan Johannes wat weer gaan aanleep palen toe. Maklike skop gemeet aan sy standaarde tussen die palen deur. En Garsfontein wat hulle voorsprong nog meer reik. Ja nee, die skare is op hulle voete. Maar hoekom nie? Hy is buitenspel. Spelers soos hierdie klas. Johannes. Apollos. Klaasens. En ek vir jou is interessant sê, al die drie wat toe dusver gekom het, van Garsfontein, kom ek sê 90% van die drie het gekom as gevolg van Johannes wat ietsie gedoen het. Die generaal homself. Die generaal homself. Hier, skop, uitstekende skoppie gewees. En dit is daar so, dit kant van Menlo Park is baie gelukkig. Die bal is nie direct uit nie. Die kaptein, Deewald Pienaar, die lijnstaan kan voer. Besluit om achter te gooi, lijnstaan besit wat hulle gaan verloor. Dis die skrimskakel, Klaasen, skoppie voer en toe. Kijk waar word spel verplaas nou, wie gaan wen, die kantlijn gaan wen. Die gaan die kantlijn daar wen nie. Maar dit is uitstekende werk al so deur Klaasen. Speel die rechte areas van die veld en op die rechte tyd van die wedstrijd. Sit al die druk op Menlo Park, dat hulle uit hulle eie gebied uit moet probeer hardloop. Klaasens wat ook een goeie wedstrijd ervaar. Kijk daar so was die lijnstand succes, 81% Garsfontein. Wees jy, hulle doen hulle werk goed. Nou Menlo Park wat hulle self in die moeilijkheid probeer hardloop is, Venter hierdie. Aste man, ek het vroeger nog uit dalk seer gekry en van die veld gegaan, maar hy is nog steeds daar. Voordeel hier vir Menlo Park. Nie genoeg same voordeel nie, gaan terugkom vir die strafskop. Skuisrechter baie vinnig op sy vlijkie. Ja, verlichting vir Menlo Park. Menlo Park wat ek die wind in hulle seil het. Lyk meer anders daarom, Johnny. Want Garsfontein wat in die rechte gebied speel, is meer sien dat Menlo Park die skoppies in die hoeken en jaag. Dit is een belangrike punt wat jy daar noem. Gebruik die toestande tot jou beskikking. En op hierdie stadium voel mense dat Menlo Park die toestande tot hulle benut, of hulle voordeel benut nie. Park met die bal besit. Het gehaal word door Van der Linde Wessels. Aangee hier na Oosthuizen, maar van Seil. Nou die heel achter Steffen. Oh, so bijna kry die ene weg.
Als daai ene gewerk het, was het 5 punte. Ek moet eerlijk wees, Riek Steffen wat die oog ook vandag vang. Spelers om hom ongelukkig. Buitencenter Jurgen van Sy wat nie die bal kon bemeester nie. Dit wys jy is goeie teken, die manne wil ook hardloop van enige plek af. Wessels wat vir my bietjie stil was vandag, loskakel van Menlo Park, goed opgehou. Kijk af, Stefan. Oh, was eindelijk een goeie, dalk net een bietjie laag geweest. Een goeie verdediging deur Grasfontein. Stefan het my so bietjie dink aan Brent Russell. Ja, ter ware, lekker, vinnig, kort mannetjie. Apollos toets weer achter vir Stefan, maar hy is veilig. Op sy pos. Goeie positionele spel, ook baie min van hom gesien. Soeke Baloi, Baloi wat daar grond toegebring word. Die baie van die bal gesien. Ja! Baloi, uitstekende, stukkie hardloopwerk daai. Blijf sterk op sy been, het lyk soos Mombers daarie. Sjoe, hier is haar, hier is haar de duiksla hoor. Verskrikkelijke haar de duiksla hier. Strafskop van Menlo Park. Ek ook hoor die skeidsrechter wat die vlekkie nog als hard blaas. Ek dink hy is nabij. Ja nee, hoor nou net hier. Nabij om te sê, dis laaste. Strafskop of strafskop? Ja nee, die manne wil die strafskop daar voor die palen vat. Die drie punte kan bijvoeg. Daar is al baie tyd hier die wedstryd oor. Grasfontein wat 11 strafskoppe afgestaan het in Menlo Park 6. En hy is een geleentheid. Van der Linde om 3 punte uit te voeg aan die telbord en dan ook so in trefafstand te kom. Nou, 10 punte verskil op hierdie stadium. Sy slaag met hierdie een gaan dan net 7 punte verskil wees. Ek toch sien dat Van der Linde nie van, daarvan hou dat ek praat as hy skop nie, so ek gaan nou stil bly, Johnny. Asseblief. Ja, tussen die palen deur, nog 3 punte by, 7 punte wat hierdie twee spanne onderskei op hierdie stadium, en is 'n bietjie minder as 8 minute wat oorbly. Ja, hier is 'n rugby wedstryd om hande. Grasfontein wat ook in die regte areas nou wil speel en so druk op hulle opponente wat Menlo Park is dien. Maar ja, ons weet dat hierdie spelers nou gaan hardloop van enige plek af met Menlo Park. Apollos, ene vir sy voorspelers om daarby uit te kom. Vir wie gaan hy recht spring? Vir hierdie man, Buitendag, Buitendag. Hy het al die oog gevang ook in hierdie wedstryd. Lekker sterk en bonkige kerel hierdie. Diep in die kwartgebied waar hulle nou is. Nou soek hulle skrimskakel, as niemand wat die bal kan uithaal nie. Verder geneem die Van der Merwe, Van der Merwe. Stel die bal mooi beskikbaar. Klaasens, wat gaan hy doen? Gebruik hy groot steelkant. Binnen toe gekom had hier Kalitz. Nog steeds Buitendag. Buitendag sterk op sy bene. Het ook die oog gevang vandag, Johnny. Absoluut. Nou Klaasens probeer self daar deurgaan. Daar is die deurkomkans vir hom nie. Maar nog steeds die manne met die bal in die hand. Hulle dryf, hulle dryf, hulle dryf. Hulle is oor die doellijn. Maar ek dink hy bal is opgehou. Ja, goeie werk, goeie verdediging daar deur Menlo Park. Maar ja, dis Grasfontein wat alles na hulle kant toe gooi. Dus kyk die manne wat baie moeg is. Manne op die knieën. Kyk vir die Karo. Karo Bote wat al die harde werk al probeer doen. Ongelukkig, kon net nie geslaag om 3 te druk nie. So, so, ons bal, ons bal. Sien daar dat die heel achter van Grasfontein sy Jandre Skeepers van die veld afkom. Dan sy plek de Wout Dijssel. Nummer 23 op die rug. Sit! Sluit onmiddellik ook by die achterlijn aan hier. Sy vaste skrim, maar word weggebreek deur Snyman. Die is opties aan die buitenkant. Dis punte hierdie. Willemse van Oordijk vir 'n 3. Ja, is Campbell Williams. Hy het ook 'n bietjie van 'n campbou gegee daar so. Voetwerk uitstekend ook. Leerling onder Pietie Meyer. Sy hande. Uitstekende werk deur hierdie jong man. Baie vaart. Ook soos ek genoem het, loskakel speel. Maar hier wys hy ook sy krag op vleel, spoedwerk. Steken weg daar deur die 8ste man. Snyman en ja, kyk hy oor. Baie bly. Dis ook weer regte tyd van hierdie wedstryd gewees. Pietie
punt een beetje verder wegvat van Menlo Park af. Ja, dat gaan baie moeilijk wees voor Menlo Park om terug te komen hier vandaan. Keegan Johannes wat gaan aanleep Pala toe. Dis ver net by die een skop vir Brou. Weer een moeilike een wat op hom wag hier van die kantlyn af. Maar hy hou van dit so. Hy het nou vir ons gewys. Maak saak waar die bal gesit is nie. Hy gaan hem oorskop. Nou doen hy danspasie. Uitstekende skoot van ons kameraman he. Kom voor het toe, hy tref hom goed, hy tref hom uitstekend tussen die palen deur, wat een skop, deur Keegan Johannes. Ek het jou gesê, die mannetjie hou van moeilike skoppe, uitstekende skop deur Keegan Johannes. Wat een wedstrijd beleef hy nie, kyk nie die skop. Ai, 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 vir die soveelste keer in hierdie tweede helfte wat hy fout begaan word. Johnny, jy gaan nie wedstryde wen as dit gebeur nie. Punt is 10 jou aangeteken en dan skop jy direk uit. Dan gee jy weer geleentheid vir Garsfontein om aan te val. En dit kos hulle. Dit gaan hulle baie te duur kos, baie duur. Hy het sekere spelers wat vandag gesien het in kant van Garsfontein. Campbell Williams het gewys wat hy kan doen. John Rice Skeepers, ook so die center paar Carlos en Apollos. En natuurlik Klaasens en Johannes. Uitstekende werk deur daai manne. Set. Opgetel deur die agste man, Mou Klaasens. Hy is 'n uitgewerkte beweging as 'n man oor aan die buitekant. Hy gaan hom nie gebruik nie. Kom binnekant toe. Hou verder geneem. Fiksheid, dit gaan nou een groot rol speel hier in die laatste paar minute van hierdie wedstrijd. Net die bal hou. Hy is net al gesien die manne van Menlo Park wat so iets wat gesikkel het. Skoppie voor hem toe, uitstekende Skoppie. Van wie gaan hy recht spring? Stefana onder hom nou. Baie werk om te doen, hy word weggebreek met hierdie Jan. Hier kom Pinta! Net om wat oordijk van nog een drie. Uitstekende werk hier die kaptein Jordan van Dijk. Hy bal gewen van die uitstekende jylachter Stefan wat goed gedoen het, maar van Dijk wat hy bal losgekry het en drie aan Lerm wat gaan keier achter die pale. Uitstekende werk hier die jongseen. Ja, ek dink die koel is nou deur die kerk. Uitstekende steekskoppie deur Johannes. Vir die hoeveelste keer het hy sy hand in die drie wat gedruk word. En kyk net die werk hier die kaptein van Dijk. Baie, baie goeie loswerk hier die groot man. En is nou weer die loskakel, Johannes, wat hier op die lijn, bal eindelijk amper op die lijn sit. Gaan hy hierdie in die deur jaag, Johnny? Baie goeie wedstrijd, beleef die kaptein van Dijk, Jordan van Dijk. Hy het hulle paar keer lekker gedek. En wat duikslaag te voer. Kom ons kyk wat maak Johannes hiermee. Dat maak jy vir makkelijk vandag met die skop weer palen toe nie. Tref om. Nee, net langs voorbij. Nou, goeie poging, moeilike een gewees. Maar die moeite werd om weer na hierdie drie te kyk. Ja, as Lerm wat afrond, die harde werk se doen daardeur Van Dijk. Goeie spel daardeur die voor- en achterspelers. Baie mooi kombinatie wat hulle het. Ja, en jy praat oor hy afwisseling ook en kyk wat het Johannes daar gedoen. Hy skoppie in hy hoekie gesit. Baie goed gedoen op die einde om daarby uit te kom. Goed beheer van die afskop af. Nou is daar lekker ritme hier by Garsfontein. Kry daar die bal weg. Rol soos het ware voer en toe hy word uitgevat daar so. Rechte ding wat Johannes hier doen vir plaasspel. Nou dis waar hulle wil speel, Stefan. Hierdie man moes ook vandag baie hard werk hier van Menlo Park. Gaan hem terugstuur met een paar rente, maar is Apollos onder hom. Oh, die gevaarman homself. Dit is die gevaarman hierdie. Klopte man, kijk hier te stap bij 2-3 manne af. Hier is moeilijkheid. Oh, ballen die buitenkant, Apollos, wat een drie. Ja, die drie van die seizoen tot dusver. Fantastische oploop naar hierdie fantastische drie, Johnny. Campbell Williams, jouw toering. En Janie, is die man homself, Diego Apollos was het afrond. Ja, kyk net hierdie sy stappie, na links, na rechts. Hierdie naam, gaan ek neerskryf, ek gaan hom ingraveer, Iwers. Kyk net wat doen hy hier.
Trap hy af. Wie is volgende? Trap. Kyk hierdie uitgee. Kyk net hier vir Kempo Williams. Baie goeie werk. Nee, hierdie man hè, verdien hierdie wedstrijd, verdien hierdie wen. Ons het vroeger gepraat van Kempo Williams. Hy het, as ware hierdie tweede helfte, het sy liggie begin brand. Weer een moeilike doelskop. Hulle gaan het nie vir hom maklik maak nie. Kijk wat maak Johannes met hierdie ene. Kijk 48-24, hierdie skop wat nog moet kom. Yes, gaan dit daar weer sien. Ja, is die einde van hierdie wedstrijd. Gaarsfontein wel verdien wat hulle hierdie wedstrijd wen. 48 punte teenoor 24. Hulle het op hulle thuisveld bewys dat hulle gaan 'n harde neet wees om te kraak in hierdie versekerbeker vir 2018. Daai man met die nommer 10 op die rug, definitief ons man van die wedstrijd. Keegan Johannes, hy het uitstekende wedstrijd gehad. Hierdie wedstrijd soos 'n Waffers generaal beheer van alle facette van die spel. Wel gedaan aan Gaarsfontein. Menlo Park, hulle het moedig probeer. Daar was baie geleenthede vir hulle gewees om 'n voortou te neem. So, wel gedaan, weer eens. Lekker gewees hier by die versekerbeker vir 2018. Hoërskool Gaarsfontein wat wen met 48 punte teenoor 24.